trust now. Ja, en soos ons in die tweede week van 2023, as ou nou een van daai mense is, dan jy sê, nog net 11 pipe checks, dan is die jaar ook alweer verby. Nee, kom ons leef in die dag, kom ons leef in die moment. Ons is besig om te gesels rondom die skepping, die natuur, as 'n pathway van die Here, hoe hy met ons praat, en hoe hy homself aan ons openbaar, en sy plan vir ons uitlê. En vandag wil ek bietjie by Riviere stil staan. Riviere in die Bybel is amazing. Oral weet ons, water is lewe, maar kom ons praat gou-gou net weer oor 'n paar riviere en die betekenis vir jou en vir my in dit. In die tuin van Eden, 4 riviere. Die Pison, die Gion, die Tigris en die Efraat. En wat dit simboliseer, as jy hom op 'n kaart gaan uitteken, is dit 'n baie eenvoudige konsep dat God het dit bepaal dat die tuin van Eden totaal omring word deur riviere. Met ander woorde, hy sê vir jou en vir my, die plek wat ek vir jou gebou het, my voorsiening, my lewe, my alles, lê reg rondom jou. Jy's nooit alleen nie, jy's nooit op jou eie aangewese nie. Ons lees van die Jordaanrivier. Ons lees van die Jordaanrivier waar Jesus na Johannes die Doper toe gaan en hy sê, ek wil my laat doop. 'n plek van reiniging. Ek weet nie of jy al in Israel was en of 'n videoklip dalk gesien het iewers van hoe dit daar lyk. Dis 'n aaklige parasluitdam ding. Dis regtig nou nie hierdie kristalhelder bergstroompie nie. Maar tog kom Jesus en hy sê op die laagste punt in daai area waar die Jordaanrivier loop, daar op jou laagtepunt kom Jesus en hy was jou met die doop. Onthou tog nou net die doop, regtig asseblief. Daar's soveel polemiek en soveel gesprekke en soveel opinies rondom dit. Die woord sê baie eenvoudig. Jesus sê, ek is die weg en die waarheid en die lewe. Niemand kom tot die Vader behalwe deur my nie. Die doop maak nie die hemel groter en kleiner ook nie. Die doop is nie 'n voorwaarde vir ewige lewe nie. Die doop is 'n eenvoudige uiterlike simbool waar ons sê, ek koos voor God en die gemeente, sterf aan myself en in 'n aanspreeklikheid verhouding daag jou uit om saam met my te groei in my verhouding met die Here. Dis die doop, die Jordaanrivier. 'n rivier wat vir my baie naby in die hart lê, is die Jabbokrivier. Die Jabbokrivier is 'n sytak van die Jordaan. Dis onder andere word gevoed deur die berg Hermon se sneeu wat smelt en dan in daai valleie afkom na die Jabbokrivier toe. Onthou julle daai skrif waar God sê, julle moet mekaar salf en olie oor sy kop gooi, dat die olie in sy baard afloop, soos teen die hange van die berg Hermon. Daai hele kombinasie van stories wat in die Jabbokrivier inloop, is vir my persoonlik 'n absolute hoogtepunt. Dis ook die plek, die Jabbokrivier, waar God vir Jakob eenkant toe roep, waar hy vir hom sê, los jou vrou en jou familie en los al jou diere en al jou slawe en almal en kom net oor hierdie kant toe. En dan die baie bekende gedeelte waar God met Jakob roei en stoei die hele nag. Jakob het nie geweet dis God nie, en dan as die son begin opkom, dan sê Jakob, ek gaan jou nie los voordat jy my seën nie. En dan slaan God sy heup uit potjie uit. Nou, dis vir ek en jy dalk 'n bietjie vreemd, dit is baie vreemd, maar wat gebeur daar? God verander die manier by die Jabbokrivier waarop Jakob loop. Hy verander ook sy naam van Jakob na Israel, maar die manier wat Jakob loop van daar af is net vreemd. Jy al gesien as iemand 'n heupvervanging het, hinkepink. Ek en jy kan maar daai spreekwoord glo wat sê, never trust a man without a limp. As ek en jy in God se teenwoordigheid kom, dan verander die manier waarop ons loop. Ons kyk na die Nylrivier, baie interessant, een van die grootste riviere. Die Nyl is waar Moses se storie begin, as 'n babietjie. Sy mamma Miriam steek hom weg, daar's vervolging, sy steek hom weg in die Nylrivier. En 'n klomp jare later kom die Here
en sê vir Moses, Moses, jy gaan my volk uitlei, gaan af na die rivier toe, dieselfde rivier, gaan sê vir Farao, laat my mense gaan. Daai hele kringloop van rivier tot terug by die rivier, ek en jy in ons eie lewe. God maak ons so bewus daarvan dat jy as 'n babietjie fisies, maar ook geestelik kom op 'n punt waar die Here vir jou sê, ek stuur vir jou terug. Daai plek van bedreiging, daar waar jou lewe bedreig is, daar waar ek jou gered het en in die koningshuis ingeplaas het, Moses, gaan terug na daai plek toe en gaan claim die oorwinning in God se naam. Ek en jy kom dan op 'n punt, as ons deur hierdie riviere werk en deur ons verhouding en al hierdie openbaring van God rondom riviere in ons lewens, kom ons in 'n plek waar Jakobus vir ons sê, Jesus self wat sê, strome van lewende water sal uit my vloei. Strome van lewende water sal uit jou en uit my uitgroei. Water, riviere. Kom ons wees bewus, as jy ooit weer oor 'n brug ry, iewers waar 'n stroompie water loop, wil jy nie net stop en vir die Here dankie sê. Dankie vir riviere, dankie vir water, dankie vir sy gees, dankie vir lewe, dankie vir die voorreg wat ons het om hom te mag Vader noem. Bless you. Saamgebind deur sy liefde.